Hallo julle, weer eens welkom hier by ons TV kanaal 462 Mense en ons stories met my Natasha Fick. Dis weer eens my absolute voorreg om saam met julle te kan kuier. Ek hoop jy geniet die programme nog, ek hoop jy geniet die stories nog, want dis 'n program van mense en ons stories en ek is vandag so excited. Vandag het ek niemand anders as Gerald Maarman hier in die ateljee saam met my nie en hy gaan sy storie met ons kom deel. Hallo Gerald, hoe gaan dit met jou? Goeiedag Natasha, gaan baie goed. Self? Ja, nee, dit gaan goed. Ja, is goed om saam met julle te kuier vandag in die studio. Ek glo ons kan 'n blessed tyd hê. Ja, Gerald, nou, ek sê altyd, ons elkeen het 'n storie. Elkeen het 'n storie. Ons kan nie sê ons is net gebore en daar het niks van geboorte tot hier toe plaasgevind nie. Yes. So vandag is ek so excited. Ek het al so 'n bietjie van jou getuienis gehoor. Ek het daarvan gehoor, maar vandag gaan jy, vir die wat nou nog nie gehoor het van Gerald Maarman se storie nie, gaan jy vir ons 'n bietjie vertel. Vertel ons 'n bietjie agtergrond. Wie is Gerald Maarman? Waar kom jy vandaan? En wat die Here ook op jou pad gedoen het tot waar jy vir jouself vandag bevind. So, Gerald Maarman, groot geword in 'n plek met die naam van Kleinvlei Eerste Rivier. Ja. So op die Kaapse vlakte groot geword. In 'n huis groot geword waar my pa pastoor van sy eie gemeente was al die jare. En dan ek het 'n ouer broer en 'n jonger suster. So ons is maar die tipiese familie wat weet saam na die huis van die Here toe gaan. Ek weet Jonathan het byna enige video gehad te sê ek ken net kerk, dis al wat ek ken. So dis presies hoe my lewe was. Ja. Jy weet as jy 'n pastoor se kind is, dat jy nie keuse nie, jy moet gaan na die huis van die Here. So ons is maar daai familie gewees wat altyd in die huis van die Here was. Ja. En vir ons was dit nie vreemd om as 'n familie saam in die kamer in te gaan en saam te bid en saam die naam van die Here aan te roep. Dis hoe my ouers ons groot gemaak het. Groot geword natuurlik in die Pinksterbeweging. So ek kan dink Hy het lekker kerk. Ja, dit was konings nie. Ja. Maar die dinamiek was so van so 'n aard. Jy weet, ons het die Here geken. Amen. Ek het my hart vir die Here gegee toe ek 10 jaar oud. Sure. So vandag is ek 37 jaar. Wow. So ek kom nou al 'n pad met die Here. Maar in die omgewing op die Kaapse vlakte is dit mos nou maar so. Ons het verskillende voorbeelde van mense op die straat rondom ons. En as 'n jong kind het goed soos gangsterisme en alcohol abuse het 'n normaal geword. Ongelukkig is dit so. En daai tyd was dit maar vir my ook so in my lewe. So jy as 'n jong kind groei op en jy sit maar op die hoeke van die straat en jy kyk rond en jy sien hierdie negatiewe voorbeelde voor jou. En is amper asof die duiwel vir jou wil sê dit gaan jou toekoms. Ja, dit is jou outcome. Ja. Exactly. Ja. So nou word ek groot in daai konteks. En ek het die begeerte vir een of ander rede om eendag Dr. Gerald Maarman te word. So as ek nou dokter toe gaan en as mense nou siek is en die dokter ondersoek jou, was ek altyd gefassineerd met die feit dat die dokter presies geweet het wat fout is met 'n mens. Ja. Ek kon net sê dokter, ek het 'n pyn hier en 'n kramp daar en hy gesê okay, dis wat ek vir jou gaan voorskryf. So dit het my altyd gefassineer en altyd het ek gesê ek gaan Dr. Gerald Maarman. Dit was my droom. So jy het dit gespreek oor Ek het dit gespreek. Mense het dit nie altyd geglo nie, maar ek het dit gespreek op my lewe. So nou ons was die familie met daai dinamiek wat na die huis van die Here toe gaan. Ek het keyboard begin speel op die ouderdom van 8. Ek het gitaar begin speel op die ouderdom van 8. Ek het begin sing op die ouderdom van 4. En nou is my ma die worship leader in die kerk. En toe moet ek begin keyboard speel in die kerk, en die kerk het ek keyboard speel nie. En so het ek later die worship leader in die kerk geword. En Gerald, dis mos 'n moed, jy het 'n keuse en jy moet dit nie doen, né? Ja. So dit is die dinamiek. En toe raak my baba suster swanger op die ouderdom van 14. En sy is nou die pastoor se dogter en sy is 14 jaar oud, graad 7 op die laerskool en sy word swanger. En in daai dae was dit 'n skande as dit iets soos dit gebeur het. Vandag is dit mos 'n algemene gebeurtenis, maar destyds was regtig 'n skande van die gemeenskap. En dit was vir my pa baie moeilik want hy het 7 gemeentes opgerig in sy tyd. En toe my suster swanger word, toe skeer die kerk in see. En elke pastoor wat in leiding van 'n kerk was of 'n bediening was, het 'n stuk vir homself gevat en die kerk skeer toe. En mense het begin sê, ja, maar as my pa regtig 'n pastoor is, hoekom gebeur dit in sy huis? Dit is seker 'n teken, hy is nie van die Here nie. So dit was vir my pa baie moeilik. Kerk skeer in twee en daarmee gaan 'n groot deel van ons lewens. My ma verloor haar werk
Sy het gewerk by Naspers en sy verloor haar werk. En my pa's 'n opsigter by 'n skool. Sure. So daai tyd het die pastoor nie nog reg geld verdien. Hulle het nie salaris gekry nie, hulle het net vir die Here gewerk. Vir die Here gewerk. So nou verdien hy as opsigter salaris en my ma verloor haar werk. So nou vir die eerste keer moes ons besef ons is arm. Ja. Ons is nie wat ons was nie. Ja. Soveel so dat ons skrap moet gaan ingee om te eet in die Sure. aand. Sure. En ek sê altyd as ek my getuienis vertel, ek het nie geweet wat dit is om hoërskool toe te gaan in die oggend en dan 'n lunchbox te hê en iets te eet. Ek het nie dit geken nie. Ek moes ook maar in die lyn gaan staan en jy weet vir die vriendskema kos. As 'n pastoor se kind en baie keer het ek met die auntie gereël by die skool om te sê wag tot die ander kinders eens weg is en dan vir my 'n stukkie. Net daai skaamte. En toe raak my broer verslaafd aan tik. En hy raak 'n lid van die 26 bendes. Ons praat nou van 'n pastoor se huis. En die hele dinamiek was verander. Nou is ons nie meer aan julle gewoon wat het verander. En ons is nie nou meer die familie wat na die huis van die Here toe saam gaan en saam bid nie. Nou is dit nog net alles is die mekaar. Daar's 'n babatjie op pad wat ons beplan het om daar te wees. My ma werk en my pa werk alleen. Ons het daarom 'n ordentlike huis. Maar as ek kos op die tafel en wat doen 'n mens nou? En nou begin 'n mens vir die Here vra af te vra want onthou ek het tot bekering gekom as ek 10 jaar oud, so ek het 'n verhouding met die Here. Ek ken die woord, ek weet wat die Bybel sê. So nou begin jy vir die Here vra Here, maar wat gaan aan hoekom het dit gebeur? En jy is nog 'n jong kind, jong seun. Presies. En hoekom het dit gebeur? En soos 'n mens maar is wil jy mense blameer. Want jy wil altyd die blame op jou plaas. En ek het deur daai proses gegaan. Ek het my suster blameer, my broer blameer, my ouers blameer, vir almal blameer. Yes. Want ek het gevoel nou sit ek reg in die middel van al dit. Al hierdie malligheid en hier sit ek met die begeerte om eendag dokter te word. En dis die omstandighede. En toe kom ek nou net om die storie bietjie te fast forward, kom ek in graad 11. En ek doen aansoek by die universiteit om te gaan studeer en dan sê okay, jou puntelike raad gaan jy voorwaardelik aanvaar. Ek kom in matriek in 2002 en skryf matriek eksamen en my punte kom uit en ek het net geslaag. So my punte is nie goed genoeg om universiteit te gaan. Het jy 'n vrystelling gekry nie? Nou sit ek in 'n dilemma. En ek begin alweer vir die Here vra. Dit is nie my skuld nie. Ek het so hard gewerk en so. Want is nie goed genoeg in die universiteit stuur die brief om my te sê ongelukkig kan as jy nie aanvaar nie. Niks vir enige graadprogram nie. Jou punt is te swak. En ek was by die punt wat ek hoop opgee. En ek sê Here, nou weet ek nie meer wat hier vanaf vorentoe nie. En in die proses kom iemand net randomly eendag by my. En ons weet mos al is nie random nie. Kom die persoon eendag en die persoon sê vir my, Gerald, hier's iets 'n brosjure of ding wat ons gesien het. Jy sê die postmatriek program by die Universiteit Stellenbosch, kyk of jy kan aansoek doen voordat aan jou punte oor doen, jou eksamens en so. Ek doen toe aansoek, na 'n lang tyd kry ek en ek word toegelaat in die program en was dit vir my baie moeilik, want nou is ek in 'n postmatriek program, my vriende wat saam met my op skool was, en dit al reeds op die universiteit, en nou moet ek begin, wat gaan ek vir die mense sê, want ek het vir almal gesê, ek gaan dokter wees, en hier is ek nou en ek kry eendag een van my vriende, en hy doen toe nou al 'n graadprogram, en nou vra hy vir my, Gerald, wat studeer jy? En ek sê van nee, ek is in 'n program, maar ek wil ook sê, my punte hoor, ek sê net, ek is in 'n program, en hy spot nog vir my, sê vir my, wie doen dan nog 'n program? Jy moet 'n graad doen, nie 'n program nie. Maar ek moes dit doen. Van my was dit, ek moet nog weer oor begin. Deur die genade van die Here, en hard werk natuurlik, het ek 2003 die postmatriek program gedoen, en ek slaag toe met vleiende vaardig. Toe bel die universiteit vir my en sê vir my, Gerald, ons bied vir jou 'n sportbeurt aan. En dis weer eens vir my so amazing. Dis die Here, Dis nie God, want ek was nie 'n sportspeler nie. Ek het vir Evans golf gespeel, maar dit was net as about it. Ek was in daar in die top 2, 3, 4. Ek ken nie so my vra wat is 'n 3 en wat is 'n wat ek weet nie. Maar weet jy wat is so amazing? As God vir jou wil deurkom. 'n deur oopmaak vir jou. Niks wat hom kan keer. Amen. En hulle gee vir my ekskuus vir Gerald, weet jy, ek het die ander dag gelees op jou Facebook status. En nou wat jy praat van jou vriende, laat ek nou se dink aan jy het gesê dat jy het altyd gedink
Jy was maar altyd agter. That's right. Jou vriende en almal het al Yes. karre gehad en Yes. alles dit en dit speel nou so af by my. Jou vriende het nou al Yes. gaan studeer en hier sit jy nog steeds, you know. En ek dink sommige kere maak dit jou ook Ja. despondent, Dit doen. moedeloos. Ja. En wat kan jy gou vir iemand sê voordat ons verder gaan? Ek weet baie matrikulante, baie kinders gaan skryf en hulle het soveel drome, soveel potensiaal kan 'n mens ook sê. Yes. En dan sien hulle daai punte en dan besluit hulle, "Wag, ek het nou genoeg gehad." Ja. En dan gooi hulle op en dan gaan hulle nie verder met hulle studies Yes. nie. Dit is so belangrik vir iemand wat in daai posisie is om te weet jy moet nooit hoop opgee op God nie. Ek sê altyd 'n mens kan hoop opgee op sommige van jou planne, Ja. maar nooit op die Here nie. Ja. Want God het nog steeds hy vermoë om dinge heeltemal vir jou om te draai. Yes. Amen. Ek wil net vir jou 'n voorbeeld gee. 'n Vriend van my het so die company het nou toegemaak met COVID en hy verloor sy werk. En nou sit hy in 'n posisie wat hy moet aansoek doen vir 'n werk. Doen oral aansoek, nêrens CV's geprint, dinge werk nie uit nie. En eendag sê my meisie vir my, sê vir my moet net stap in by 'n winkel en vra dalk is daar iets. Ja. En hy stap in by die winkel en hy sê vir hulle, luister, hulle nie vir my 'n werk nie. Laasweek bel hulle vir hom te sê ek het werk gekry. Wow. So op daai punt waar dit vir jou voel, Ja. dinge werk nie uit Ja. nie. Daar is nog altyd 'n manier hoe God vir jou sal deurkom. Amen. En ek wil net iemand bemoedig om te sê, Amen. hou net aan. Ja. Moet nooit moet opgee nie. En allow die Here om nog steeds sy wonderwerke te doen. Amen. En as jy vir God sy spys gee, kyk 'n mens kan nie doen wat jy kan doen. Ja. Dit wat jy kan doen, gaan net tot op 'n sekere punt en daarna moet God oorvat. En dit is belangrik ook vir ons om te weet, ons het net gepraat van tyd, want ek het gevoel vir 'n lang tyd moes ek trein ry. Ja. En my vriende was al geleer en was klaar, hulle is getroud met kinders. Hulle gaan seker na half klein kinders. Dan hier's ek besig daai tyd by UCT, doen my doktersgraad. En ek ry trein. En elke keer as ek my vriende gekry het, dan het ek so 'n gevoel en ek dink, "Joh, die mense ry die mooiste karre, hier loop ek nou met my voete." En ek het gevoel dat ek is agter. Maar 'n mens leer dat daar's iets wat ons noem ons tyd en daar's iets wat ons noem God se tyd. Nou in teologie noem ons dit die kairos onder. Amen. Dit is wanneer God se bestemde tyd vir 'n mens se lewe is. En dalk voel dit vir iemand, jy weet, jy's agter vir die wêreld, maar God se tyd is die beste tyd. Amen. Amen. Baie dankie, Gerald. So daai bemoediging. Ja, so ek het net genoem, so toe slaag ek die postmatriekprogram. En die universiteit sê vir my ek kan kom studeer enige graadprogram wat ek wil. Maar kyk ons die Here nou. Eerste keer was dit 'n leerstellingsbrief. Die keer sê hulle vir my, "Man, kies wat jy wil studeer. Ons gee vir jou 'n beurs en ek kies toe wat ek wil doen." En in 2004 toe begin ek te studeer in my eerste graad. En 2007 toe gradueer ek met my eerste graad kwalifiseer as wetenskaplike. 2007 dieselfde jaar toe kwalifiseer ek met my tweede graad. So ek doen 2 grade in 1 jaar. Dit wil gedoen wees. Ja, so en daarvan af het my lewensverhaal net regtig die hele tyd heel omgekeer. Ek het 'n meestersgraad gedoen in kardiovaskulêre fisiologie by Tygerberg Hospitaal, hartnavorsing gedoen. Toe kry ek die geleentheid om UCT toe te gaan, wat op daai tydstip die hoogste universiteit op die Afrika kontinent was. En ek gaan na die mediese skool toe daarso en ek doen my PhD en in 2014 toe graduate ek as Dr. Gerald Marlin. So dit was 'n hele amper 'n 7 jaar proses. Dit was eintlik amper al 13 jaar. Wow. Dit was baie lank. Maar toe ek by UCT is en ek kry toe my doktersgraad en toe kry ek die geleentheid om oorsee te gaan. So ek gaan toe Europa toe, die hele Europa getravel en so aan verskillende van die beste medical schools en hospitale in die wêreld. Het ek die voorreg gekry om daar te gaan werk en meer te leer en vaardighede terug te bring Suid-Afrika toe. Om vir 'n voorbeeld te gee, ek was in Duitsland gewees, by die Max Planck Instituut, en by 'n mediese skool wat hulle noem die Medizinische Hochschule. So ek was daar vir amper 'n jaar. En die idee was dat ek 'n chirurgiese tegniek gaan leer, wat een van die eerste sou wees wat ek terug moes bring Suid-Afrika toe. So ek was geweldig bevoorreg want ek was die eerste wetenskaplike in geskiedenis van Suid-Afrika wat daai surgical tegniek moes terugbring Suid-Afrika toe en ander mense moes hier kom leer. En weet jy weet ek wil nie praat van kleerie, maar vir my voel ek is so trots om te weet ek is 'n kleerling seun van die Kaapse vlaktes.
wat uit 'n baie swak agtergrond afkom. En hier's ek die eerste wetenskaplike wat hy goed is terugbring in Suid-Afrika. So dit kan nie die yes. En as ek dit gevindig in Engels kan sê, it is important to submit to that plan of God. Want jy moet sê, ja, God het 'n plan vir jou lewe, maar wat gaan ek doen om by die plan te kom? En ons moet verstaan dat ons het 'n verantwoordelikheid, ons het 'n rol om te speel. Dis daai partnership tussen ons en God. En baie van ons jong mense, ek doen al jeugontwikkelingswerk vir die afgelope 27 jaar in ons minderbevoorregte areas. En baie van ons jong mense het maar daai ding wat hulle self-entitled, baie van hulle self-entitled voel, ander mense moet dit vir jou doen, maar jy moet besef, jy moet dit vir jouself doen. Dat jy het 'n rol om te speel. Dit hang van jouself af, Jy kan met jou omstandighede of waar jy vandaan kom, kan jy toelaat dat dit vir jou gaan hou daar waar jy is. Of jy kan besluit dat dit gaan vir jou druk tot daar waar jy moet wees. To push you to where you need to go. You can take that. Jy kan die victim wees of jy kan die victim wees op die einde van die dag. Jy kan sê dit het nou met my gebeur. Jy kon gesê ag my pa die en dit en dat en my suster en my broer en my ma en al hierdie klomp dinge. So ek gaan ook maar nou net sit. Maar jy het gekies om bo jou omstandighede uit te styg. Dit is so belangrik. Jy het gekies om bo jou omstandighede uit te styg. En mense moet ook verstaan, jy bly in jou omstandighede, jy is nie jou omstandighede. Dit is so belangrik. En toe ek byvoorbeeld op hoërskool was, toe ek nog myself begin leer, ek het nou boeke gevat, in die library gaan sit en boeke gelees, en ek moet my Engels vreeslik aangepas. Want ek wil as ek Engels praat, wil ek vreeslik mooi praat. En ek het myself so geleer. En jy weet, ons raak groot op die Kaapse vlakte waar mense vir jou sê, ag, kyk hoeveel beeld jy ek verbeel hom alweer. En ek dink Gerald, hulle het seker gedink jy's die boring ouetjie in die stuk, né? Ek was nerd gewees. Ek was vervelig en ek bly met sy boeke sit. Maar ek het geweet, ek is nie my omstandighede nie. En ek moet aanpassings maak as ek my droom wil bereik. En vandag kan ek met wie ook al gesels, kan my maak nie saak wat sy Engels dit is nie. Ek gaan my Engels gooi, want ek het hom al daar geleer. Amen, jy het al daar geleer. Exactly. Ja, en dis so waar wat jy sê net Gerald, that sometimes we want something, but we're not preparing for that something. Want ons val mos nie sommer net so hier in jou skoot nie. Jy het geleer om te kom tot waar jy vandag is. Dit kos 'n proses en hierdie tyd werk die Here is met my oor 'n proses. Dit kos 'n proses van waar jy nou is en waar jy op pad is. En sommige kere wil baie van ons nie weet hy proses dan nie. Maar hy proses is te seer, is te eng, dit maak seer, is te veel geld. Jy het gaan studeer, is te veel geld daarvoor en ek kan lekker party jou. Ek kan lekker uitgaan met daai geld, maar vandag pluk jy die vrugte van dit wat jy ingesit het. Gerald, jy het 'n boek ook uit Born for Greatness. Vertel ons daarvan. Ja, die boek Born for Greatness het ek begin skryf in 2012. Dit was die tyd toe ek die geleentheid kry om Europa toe te gaan. Dit was ek mos nog tyd op my hande. En mense het altyd vir my gesê as ek my getuienis vertel dan sê hulle Gerald skryf 'n boek. Ek het dit nooit regtig gedagte geëntertain totdat ek nou in Duitsland kom en toe begin skryf ek aan my boek, sit my lewensverhaal neer. En toe ek terugkom tot Afrika, toe is die boek klaar geskryf. Die boek spreek van my lewe. Ek dink dit is belangrik dat mense besef, teologies kom die konsep uit die Bybel uit. Die Bybel sê in die begin toe God die aarde maak, het gesê in Genesis 1, let the earth bring forth plants and trees according to their own kind, because there's seed in it. Dan in Romeine sê apostel Paulus that the seed of Abraham is Christ Jesus. Dan kom Johannes en Johannes sê that greater is he that lives in us, which means that the seed of potential to become great is in us, Jesus Christ himself. So wanneer ons gebore word, dan word ons gebore met die potensiaal to become the best that you can be. You are born for greatness. En dit is waar die boek eintlik maar oor gaan. Dit is uit 2 gedeeltes, hoofsaaklik. Die eerste afdeling spreek my lewensverhaal en ek vertel alles. Want mense wil nie altyd alles vertel. Ja, dit is so. Hulle hou sekere goedjies weg en ek die Here het net vir my gesê vertel alles. Want daar's iemand wat seksueel gemisbruik was of mishandel was, wat 'n woord nodig het en ek kom daardeur. So ek het my storie vertel. En ek het vertel van die armoede, alles vertel ek in daai boek. Dis die eerste gedeelte en dan die tweede gedeelte van die boek gee vir mense regtig handleiding, tools. Hoe kan hulle ook sukses bereik in die lewe? So dat gaan ook vir mense baie help, veral jong mense, studente wat nog wil leer en so voort. En Gerald, waar kan hulle jou boek kry? Die boek is tans beskikbaar op Amazon. So dis maar meeste mense maar die boek koop.
So op Amazon as mense net my naam intik, Gerald Marman, dan kom die boek Born for Greatness op, want as ons dan net ken Gerald Marman, kry sy naam van die Here. Ja, en dan my uitgewer is Naledi Uitgewer, so hulle is 'n tradisionele uitgewers in Suid-Afrika, so as mense op Naledi se webwerf gaan, dan kan hulle my boek daar kry. Ek sê altyd die vinnigste is, gaan op Google, tik net in Gerald Marman, Born for Greatness, dan kry jy al die plekke waar jy my boek kan kry. Shit, nee, dis mooi. Gerald, en dan het jy ook 'n lied uitgebring. Jy het nou weer 'n nuwe lied uitgebring. Ek kan nie wag om dit te hoor nie. Vertel vir ons 'n bietjie daarvan. Wat het jou geïnspireer? Ek weet jy het gesê jy sing op van kleins af aan. Ja. Ek het eintlik begin liedjies komponeer en staan dit sê so, ek dink ek was so 14, 15 jaar oud toe ek vir die eerste keer liedjies komponeer. En van daar af, het ek elke jaar my hele klomp liedjies geskryf en so aan. Hierdie liedjie is The Best That You Can Be is die naam van die liedjie. Weer eens mense kan dit op YouTube, is 'n nice link vir ons mense. Gerald Marman, The Best That You Can Be. Dan sal jy die video daar kry. Die liedjie spreek oor my lewe. Ja. Want as 'n jong man het ek moes toe nou vir myself gesê, ek gaan Dr. Gerald Marman word. En daar was negatiewe stemme. En daar was mense wat vir my gesê, hoekom wil jy gaan leer, gaan help jou ouers, gaan werk by die winkel, jy weet, in 'n fabriek of 'n ding. En ek het gesê, nee, ek gaan die kans vat. I'm gonna take a chance on God, because there has to be better in life than this. En toe ek dan negatiewe stemme kry, jy weet, het dit in my ingegaan en ek het later gevoel, ek is ook later so negatief. Die liedjie praat daarvan. Want het praat van daai negatiewe stemme en hoe mense vir jou sê, jy is nie goed genoeg, jy is 'n flop, jy is 'n dronkaard, jy gaan soos jou ouers voor jou word. En die liedjie sê, you know what, Jesus can change your life for good. And he can mold you into becoming the best that you can be. Laastens praat die liedjie van waar hy sê dat die Here Jesus kan jou lewe heeltemal nuut maak. Want dis wat hy met my gedoen het. En dis maar 2 Korintiërs 5:17 wat die Bybel sê dat as iemand in Christus is, as hy 'n nuwe skepsel, die ou dinge verbygegaan en alles het nuut geword. Alles het nuut geword, Gerald. En weet jy, ek skep so moed in jou storie en jou verhaal, want alles het nuut kom word. En vanoggend en gister het hy lied so by my gespeel, toe niemand van my kans sien nie, toe sien die Here van my kans. Toe hy sien al daai dinge wat in jou familie, hy sê ouerhuis gebeur het, wat jy daai klonkie in die agterlyn gestaan het, besig om te wag vir kos, om dat mense nie moet bewus wees, jy het die Here geweet, jy het die stamp of approval on your life, en hy het geweet van Gerald gaan ek iets maak, kyk Here maak vir Gerald nou aan, asof hy nou daai oukie is, maar ek gaan vir julle wys, waar ek vir Gerald gaan uitbring, en ek sê Gerald is so belangrik, ek sê veral in ons gemeenskappe, veral in ons kleerlinggemeenskappe, om vir die kinders moed te gee, om vir hulle te sê, dis nie die einde nie, veg vir wat jy wil hê, ek bedoel nie veg fisies nie, maar fight to where you want to be, don't give up on your dreams, as jy droom het, het lyk soos jy gesê het, dit lyk vir mense, dit sal nie realiseer nie, maar fokus jy op daai droom, en doen alles in jou vermoë, om by daai droom uit te kom, want weet jy Gerald, die het met my ook so paar kere gewys, en wat die Here vir my gewys het, is dat we are trailblazers for our family and for our generations to come. Ons is besig om die paaie gelyk te maak vir die generasies om te kom. Eendag wanneer ons nie meer hier is, wanneer Gerald Marman nie meer hier gaan wees, gaan daar iemand wees wat sê dat Gerald Marman se naam gaan in die hoe sê hulle wat is 'n goed se naam, die linies opgeskryf wees, dat daar was eendag so 'n ou gewees, Gerald Marman, en dan word daar gepraat van jou, wat hy pad gelyk gemaak het, vir soveel jong seuns, soveel jong dogters, wat op die Kaapse vlakte sit vandag, wat luister, wat dink ek kan niks van hulle lewens kom. Gerald, laaste woorde, wat kan jy vir mamma sê vandag in dwelm getuisterde gebiede, wat opgegee het op hulle kinders, miskien daai dame, wat ook soos jou suster, op 'n jong ouderdom swanger geraak het, opgegee het op haar drome, wat gesê het, Gerald, ek kan nie, hoe kan ek nou nog al my drome gaan wees, wat kan jy vir hulle sê vandag? My boodskap is baie eenvoudig, en ek is unapologetic as ek dit sê, verlustig jou in die Here, en hy sal jou gee die begeertes van jou hart. Daar is nie 'n manier hoe jy sukses gaan bereik sonder die Here. Dit is baie eenvoudig. En te veel van ons sit in moeilike omstandighede en ons maak onsself moeg, want ons gebruik ons eie vleeslike krag om ons gevegte te veg. En mense net oorgee vir die Here, want God is getrou, God luister na ons gebede. As ek dink aan my moeder, wie se oudste seun in dwelms verslaaf was vir jare,
En ander mense het gesê, gee hom maar op, want ons lewens was soos die storie vir die verhaal van Ellen Pakkies, dit was presies dieselfde. En mense het gesê, laat hulle hom opsluit, laat hulle hom ergens gaan wegsluit. Maar my ma het gesê, sy gaan aanhou bid. En die weet jy, die Here is getrou, want as 'n mens vra, dan gee hy. Die Bybel sê, wat is ook al in sy naam vra, dit sal hy vir ons gee. So die eerste belangrike ding is, jy moet 'n verhouding met die Here kweek, en maak seker jy het 'n persoonlike verhouding met Jesus Christus. En moet dit nie sonder Christus probeer doen nie. Die Bybel sê, want soek eers die koninkryk van God en al die dinge sal vir julle bygevoeg word. En dis presies wat ek gedoen het. Want toe ek in Duitsland kom, dis ek die eerste keer daar mense minag vir my. En ewe skielik toe ek nog besig is met eksperimente, is ek die enigste een wat in die geskiedenis van my mediese skool die tegniek reg kry. En hierso vra die professor vir my eendag, "Who are you?" En ek dink in my gedagtes, ek is 'n bloedgewaste kind van Christus. There has to be a godly difference. So ek wil regtig net iemand vermoedig te sê, daar's te veel goed hier buite. Jy kan boeke koop wat vir jou 7 keys of this and 7 steps to this. Maar as jy dit nie in die Here doen nie, dan is alles te vergeefs. So ek dink in hierdie tyd, veral in COVID-19, is dit belangrik vir mense om te presies, let's get back to the basics. And don't give up on your dreams as well. Don't give up. But don't start to pursue it without Jesus Christ. Dit is vir my die belangrikste. Jy moet ook weet dat vir watter rede doen jy dit? Dit is belangrik. Hoekom wil jy daai droom volg? Doen jy dit vir jouself of doen jy dit vir ander mense? Want baie mense volg 'n droom omdat iemand gesê het hy moet 'n dokter word, of omdat my ma wil hê ek moet, ek moet dit word. Vra jouself vir watter rede doen ek dit? So ek sê altyd vir mense, doen dit eers vir jouself. Doen dit vir jouself. Dit moet jou motivering wees. Want as jy daai eksamen gaan skryf en jy moet laat nagte leer, is mamma nie daar nie. Jy gaan nie een daar moet sit. And if God forbid, if you have to lose everything else, what is going to be your motivation? So as jy dit vir jouself doen, dan kan vriende jou verlaat, jy kan jou werk verloor, maar jy weet hoekom jy dit doen. So dis belangrike goed wat 'n mens moet besef. Laastens wil ek net die ding doen. Terwyl ek op pad is nou na die interview toe, praat die Here met my. En die Heilige Gees praat met my oor Johannes 9. In Johannes 9 kom daar 'n man wat blind gebore is na Jesus toe. Hy wil sê Jesus spoeg op die grond en hy maak klei en hy smeer dit aan die ou se oë en hy kom terug en die mense is verbaas want die ou kan weer sien. En die disippels is confused want hulle verstaan nie hoe Jesus geweet hy moet dit doen. But he had a way of working it out. En as ons kyk na daai getuienis, wil ek vandag vir iemand sê, want ek hoor die hele tyd die Gees wat die Here sê vir my, God will work it out. En ek wil vir iemand vandag bemoedig wat na ons luister en wat ons kyk, wil ek net sê, dit voel dalk vir jou dinge werkie uit nie, maar moenie hoop opgee op God nie, because God will work it out. Baie dankie Gerald vir al daai bemoedigings. En ek weet ons luisteraars het dit ook geniet. En so gaan kyk op Amazon en Google. Het Gerald gesê vir sy boek Born for Greatness, ek moet dit ook nog lees. Ek sê ek moet dit ook nog lees. Dis my volgende boek. En ek is ook nog op haar pad wat ek boeke lees en ek kon nooit 'n boek klaar lees nie Gerald, but I'm on that. I'm also busy and your book is next in line. So wat ek jou boek ook gaan begin lees en ek weet ek kan 'n sê met die hand van die Here ontvang vir jou boek. En vir jou wat ingeskakel is, moet nooit opgee op jou drome nie. Maak nie saak waar jy vandaan kom nie, maak nie saak jou omstandighede lyk nie, maak nie saak wat jou agtergrond is nie. My boek wat ek self geskryf het is dat God wants to use you just as you are. En toe ons opgroei, ek weet my stories stem so 'n bietjie saam met Gerald. Het ons geweet ons gaan hier wees waar ons vandag gesê, maar wat ons vandag doen ons tot eer van die Here. So baie dankie dat jy ingeskakel was vanaand. Ek sien uit daarna om weer volgende week saam met jou te kuier in die program Mense en ons stories. So weer eens Gerald, baie dankie. Mag die Here jou ryklik sien. Laaste vraagie. Wat is daar in die pipeline vir Gerald? Wanneer kan ons nog eens 'n boek? Die lied is uit, so wat is daar nog wat ons kan uitsien? My volgende boek is op pad. Ek is besig om te skryf en nog is amper klaar. My volgende boek is op pad en dit gaan vir mense help. Hoe begin die mens oor?
Ja. As dinge uitmekaar het geval het en jy was suksesvol, jy het alles verloor, dalk was jy getroud en jy's nog geskei, hoe begin 'n mens oor daai boek gaan mense help om dit te doen? Sure. Ek wil nou vir die volgende 2 maande hiervandaan vorentoe wil ek elke tweede maand ten minste 2 liedjies vryspel. Sure. So dat is So groot jy hardloop in jou visie. Absoluut. En dan volgende jaar natuurlik trou Dr. Gerald Mark. Wow. So jy sê hulle agter ons kom ook aan die kraal aan. Sit. Want jy nou wat Gerald daar sit, die woord van die Here sê daar's 'n plek in die tyd vir alles. Absoluut. To everything there is a reason and to Yes. everything there is a season. Amen. And this is your season. Amen. Baie dankie Gerald, mag Here jou ryklik seën. Dit was dan nou mense en hul stories met my Natasha Figueroa op ons TV kanaal 462.